Dis 'n dorp wat jare lank gebuk gegaan het onder korrupsie, bedrog en wanbestuur deur verkose amptenare. Daar word gehoop dat jong bloed die munisipaliteit terug op koers sal kry. Definitief meer aandag op jeugontwikkeling en ek is verseker dat ons nie net jeugontwikkeling gaan sien nie, maar oor ook ekonomiese ontwikkeling. Ek voel ook dat dit is tyd vir ekonomiese revolusie om plaas te vind in ons dorp en ek is verseker dat met my aan die voorkant gaan ons dit definitief sien. Politieke binnengevegte het die DA steun laat verloor, van 14 raadsetels in die 2016 munisipale verkiesing tot slegs 7 hierdie jaar. Die voormalige DA burgemeester en nou verkose speaker Colin Silvester sê dit was moeilik om aan te beweeg en sy eie party, die Oudtshoorn Gemeenskapsinisiatief, te stig, maar die harde werk het vrugte afgewerp. Die laaste paar weke en laaste maand het gelukkig bewys dat die prosesse wat ons geloop het in die verlede was reg. Ons sit dit agter ons te gemeenskap om te dien. En die fokus vir die toekoms is om Oudtshoorn terug te kry op die plek waar Oudtshoorn was en te herstel as die juweel van die Klein Karoo wat dit behoort te wees. In Beaufort Wes in die Sentraal Karoo is die Patriotiese Alliansie se Gideon Pieterse tot burgemeester verkies. Die ANC se Lula Mapitsi tot onderburgemeester en die voormalige burgemeester van die KDF Noel Constable tot speaker. Tanya Krause, SAK-nuus, Oudtshoorn.